Hallo maatjes, baie welkom by die kruiskinders, die vierde een uit die openbaring. En ek is baie opgewonde, want vandag gaan ek vir julle wys van die drake wat ons daar kry. Weet julle, paas en maas is bang vir drake, maar julle ken ons dinosaurus al goed groot geword met hulle. En dieselfde drake kry ons in die Bybel, en hulle wil eintlik die duivel en sy trawante vir ons voorstel. Maar daar is ook een ruiter op die wit perd, en dis die goeie nuus. Hoekom ons nie met bang wees nie. Sommige nou vir julle sê, die ruiter op die wit perd, swaard wat uit sy mond uitkom, en dan het hy op die kant het hy geskrywe, hy is die koning van die konings en die heerser van die heersers. Maar in Engels, the king of kings and the lord of lords. En nou gaan ons, wil ek weer een liedjie leer, ek wil nie in Afrikaans werk, as ons sing in Engels, hy begin stadig, hy is amper soos die Griekse Zorba, wat stadig en alvinnig gaan so. Julle moet kyk of julle by my kan bly, ons gaan om na die tyd weer sing, soos ons nou net een keer sing, en dan gaan julle weer terug. Kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Hou jou nog by, kom ek die vinnig in. Of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Ons gaan na die tyd die verder kyk. Goed, nou gaan ek vir julle wys die drake, maar ook die oorwinning oor die drake. Dis soos verhaal wat vertel word in Openbaring 12 tot 16. En julle maas en paas is welkom vir al Openbaring 12 vir julle dalk te lees as julle wil. Ek gaan nou net vir julle wys eintlik die drake, maar ook die oorwinning. Ok, is julle reg? Ok, kom saam met my. Hallo maatjies, en in die volgende gedeelte gaan ek vir julle die drake wys, en eindelijk gaan ons na een toneelkie kyk, een story wat afspeel in Openbaring, wat vertel van die drake wat die lewe so moeilik maak. Ek gaan elke drakie vir julle verduidelik en waar hulle vandaan kom en wat hulle doen, en wat ons ook gaan sien, die kerk is een vrou, en dan is daar een ruiter op die wit perd, en dit wil ek so onhaal vir julle sê, is Jesus, en dan is daar die engel Gabriel, en sy ander engele wat dan ook gaan ons sien teen die drake gaan veg. Ok, want nou Openbaring wil het vir ons vertel, en Jesus wys dit eintlik vir Johannes, dat ons nie moet bang wees as om ons kykie, wat ons onthou het, dat hy is die ruiter op die wit perd, wat die oorwinning behaal het, en die drake is maar altyd by ons, maar hy moet ons gaan sien wat maak hy met die drake. Ok, so gaan die drake eerst bykie wegvat, want hulle kom later in, en as julle nou mooi kyk, as ons in Openbaring 12, as jou mama en papa vir jou daar wil gaan lees, dan lees jy van die drake. Nou goed, wat ons in die begin sien, kan ek net bykie mooi wegskuiwe, dan sien ons, dat daar, sê hy, is een teken wat verskyn in die hemel, en dit is een vrou, en sy 12 sterre om haar kop, en dit is die kerk van die Oud Testament. En ons sien dan, dat sy swanger is, en sy wil een kind in die wêreld bring, en dan is daar die draak, die slang van ouds, nou die Griekse vertaling van die Bybel noem hom die draak, die slang van ouds, en hy wil haar verslind, want hy het hier die geveg met God, nog altyd wil hy eindelijk die wereld beheers. Maar wat ons dan sien, is hy bring die kind in die wereld, wat dan Jesus is,
en Jesus word dan weggeroep naar de hemel toe, waar die hemelvaart is, en dan word sy weggevat en sy gaan naar die woestijn toe, waar die Heere al versorg vir een lang tijd. En dan gaan hierdie draakie, waar die Satan is, die duivel, die verleier, hy probeer dan in die hemel inkom, en dan gaan veg hy met Gabriel, die engel, en die andere engelen wat saam met hom is, veg dan teen die draak. En wat gebeur met hulle? Hulle verslaan die draak, omdat Jesus aan die kruis die verlossing behaal het, en die draak word uit die hemel uitgegooi op die aarde. En ek wil sommer nou iets sê, as die engele so die draak kan verslaan, moet jy altyd onthou, in jou eie lewe kan jy ook die draak verslaan. Want Jesus se bloed, wat hom verslaan het in sy opstanding, is ook vir jou en vir my daar. Dit was Gabriel, en daar gaan net vir julle vraag, wie was die engele gewees? Dit was Gabriel en sy engele gewees wat hom verslaan het. En dan sien ons, dan kyk hy weer na die vrou, en hy wil weer sy aandag aan die vrou vestig, en nou is die vrou die kerk van Christus op aarde, maar hy sien, hy gaan nie regkom, en dan kry hy vir hom twee trawante by. Nou hierdie draak is die draak wat uit die see uitkom, en dan is daar ook of een dier uit die see, en dan is daar ook een dier of een draak wat kom uit die aarde uit. Nou hierdie draak sien ons dan, die al die eeuwe heen, dan wil hy wil ook vir jou en vir my, in die kerk van Christus, wil hy verslaan en verslind. En wat hy doen, hy is die heersers oor die aarde, soos in elke tydvak het met sy eie ene, soos onduidelik dat toe Jesus net gebore was, toe sien ons dat die Herodes daar was, en ons sien later, het al die ander keizers gekom, en elke van hulle het eintlik die kerk verskriklik seer gemaakt, en benadeel, en vervolg, vir 300 jaar lang het die kerk baie swaar gekry, en dis wat hierdie dier gemaakt het, die mens het hierdie dier ontbid, en het beelde gemaakt, baie soos koning Nebukadneser, en hulle moest die beelde ontbid, en baie christene doodgemaak ook, hulle het christene gevat, en op palen gesit, en hulle gebrand, en hulle vir die leeuws gegooi, nou dit is hierdie draak, en steeds kon hulle die kerk van Christus uitwis, want God kyk na sy kerk, al kry hy swaar, en dan kry hy vir hom nog een dier, en dit is die dier wat uit die land uitkom, en hierdie dier is die dier wat ons sê die 666 nommer het, nou 666, 6 is die nommer in openbaring van die mens, wat sleg geword het, en dan sien ons dat hierdie 666 is dan een staatsbestel, wat mag het oor gelovig is, en oor die wereld, soos hier by ons, het die syk mag oor ons, in Suid-Afrika die president mag oor ons, want God gee die mag vir hulle, maar hy misbruik sy mag. En wat hy gedoen het, hy het gesê, as jy nie my merk dra op jou kop nie, hulle het so tjap opgesit, soos wanneer jy nou bijvoorbeeld ingaan by een partijkie en jy wil wys dat jy uitkom, het daar so tjap op jou gesit, so merk, as jy dan sê jy behoort aan die dier. Die christene wou dit nie doen nie, want hulle wou nie in die tempels aanbid nie, en dan mag hulle nie hulle goed verkoop het nie, en dan het hulle honger gelei. En ons sien die merk van die dier, die 666, daar was een van die slegste keizers wat daar was in die christene se tyd, hy het so 85 voor Christus gelewe, of eindelijk 75, dit is so 30 jaar na Jesus dood is, en hy die gelowiges baie laat seer kry, en sy naam was Nero gewees, en as jy Nero se getalle, sy waardetjies vat, en jy sit syfers by elke van die letters, dan kom jy by 666 uit. En so sien ons, as hierdie drake, is die regerings wat sleg geword het, en ons sien hulle baie deur die wereld, wat mense vermoor het, ons het in Rusland vir Stalin gesien, wat baie mense doodgemaak het, 20 miljoen mense het hy doodgemaak, het die christene vervolg in Rusland, en dit is die draak, sy maters wat christene wil doodmaak. Nou sien ons dan een volgende ding wat gebeur, en dit is dat die ruiter op die wit perd, en dit is Jesus, die Heere van die Heere, die Koning van die Konings, die Heersers, Heerser van die Heersers, hy kom, en dan maak hy oorlog teen die drake, en die Christene is achter hom, en dan verslaan hy die twee drake, en hy gooi hulle in een diep vuurpoel, wat hulle vernietig word, en dis waar al die mense in vat, wat ook nie glo, in die hand van God, sy goedheid nie, en dan hierdie draakie vat hy,
En dan is daar een engel en hulle maak hierdie engel, hierdie draak vast met de ketting, zodat hij stijf vast kan wees. En op die ouwe end, aan die einde van daar, gaan hy ook ingegooi word in die vuurpoel. Maar nou is hy vastgebind. En wat ek en jy moet weet, op hierdie stadium kan hierdie draak niks aan jou doen as jy hom evil toelaat nie. Natuurlijk kan hy jou seer maak en hy kan regerings kry wat nog steeds tegen jou kom. Maar wat jy moet weet, hy kan nooit jou siel in die handen kry nie. Hierdie draak, jy behoort nie aan die draak nie. En ons weet ook, as ons dan ook sou doodgaan, wat kan gebeur in die wereld, is dan is ons nog steeds in die handen van God. Want ons leef ons voor altijd omdat ons glo in die ruiter in die wit paard. Christus wat voor ons sondes gesterf het. En daarom wil Openbaring vir ons sê, jy sal altijd die drake sien om jou. Maar ons is niet bang vir hulle nie. Want ons kyk eindelijk naar die ridder op die wit paard, naar Jesus wat ons gered het. Is het niet een mooi uitbeelding wat Jesus vir ons wys om te kyk naar die slechte mense om ons en sê, moet nie bang wees nie, maar ons het die roeping om self goed te wees, ons kleren te was in die lam en te leef in regverdigheid en in liefde. Dit was die oorwinning oor die drake. Mag jy elke dag ook in jou leven beleef dat jy die drake oorwin, die slechte gewoontes van jou wat jy het, want jy sit eindelijk saam met Jesus op die perd. En jy kan allemaal van hulle oorwin deur die kracht van Jesus. Hallo maatjies, ek hoop julle dit baie baie geniet om te sien dat die drake ons nie moet bang maak. En ons nog altyd daar, hulle was nog altyd daar, by die ridder op die wit paard, klaar die oorwinning behaal. En hulle weet, een dag gaan hulle finaal doodgemaak word. Goed, maar kom ons kyk nou gou-gou, hoe goed het julle geluister. Ek hoop julle het julle smarties en M&M's daar. Sy gaan vir julle een paar vragen vragen. Die eerste vraag wat ek wil vragen is, wie is die ruiter op die wit paard? Julle onthou hom? Hier sê die ruiter op die wit paard, en die swaard kom eindelijk uit sy mond uit, nee? Ek het net wel gesê, julle sal sien, die swaard kom eindelijk uit sy mond uit. Ek sê nie sy swaard uit sy hand uit. En die swaard wat uit sy mond uit kom, is die woord van God. Nou is die vraag, wie is hy? Ja, dit is Jesus, die opgestaande Jesus. En die tweede vraag is, wat is hier op sy kleed geskrywe? Sy mantel op sy kleed is daar geskrywe. Wie kan jy onthou wat dit is? Want Jesus is die koning van die konings en hy is die heerser van die heersers. Die derde vraag is nou, wie is die drie drake teen wie Jesus geveg het? Kan jy onthou? Ek gaan hulle vir julle wys. Hier is die eerste ene. En is die tweede ene, hulle kom van bepaalde plekke af, en dan is hier die derde ene, nee, onthou jy hulle. Ok, so kan jy onthou wie is dit hierdie? Hierdie is natuurlijk, is ou Satan, die sel iemand vir Adam en Eva verlei het, hy is nog steeds daar, en hy is die draak wat nog steeds alles beveg, en dan het hy vir hom trawante gekry, die Satan het dan vir hom die dier uit die see uitgekry, en wat hy doen, hy maak het mense vir Satan aanbid, en as jy hom nie wil aanbid nie, dan maak hy jou dood, en ons het gesien, die Caesars het het gedoen, nee, soos die dier uit die see, dan is nie vandag gelukkig so baie mense, so nie, maar hulle mag daar op jou kom, en dan het ons ook gesien, die dier wat uit die land uitkom, is soos een wolf eindelijk, en wat hy weer doen, sy nommer is 666, hy maak dat as mense nie hom aanbid nie, dan kan hulle nie koop, so ons noem hom 666, en ons het gesien hier die geskiedenis, was daar altyd sulke mense, hierdie dier hardloop, maar elke eeuw hardloop hulle rond, miskien sien ons hulle nog weer, ons sal net nou sien hulle kracht beperk. Dan is die vraag, wie was die vrou gewees wat hulle gesien het? Die vrou met die 12 sterre, kan jy onthou, die vrou is die kerk uit die Oud Testament, en is die vrou, is ook die kerk in die Nieuwe Testament. So dis ek en jy, ons is die bruid van Christus. En nou is die vraag, hoekom wou hierdie diere vir ons skade aandoen? Wat is dit dan nou met hulle? Weet julle? Ek het dit gesê, so maak hulle God baie seer as ons seer krijg. Dis is wanneer jy seer krijg, om een of ander reden, al maak jy jou eie moeilikheid, is dit vir jou papa en jou mama baie swaar, as jy seer krijg. En dis die selfde. Hulle weet, God krijg baie seer, as die Satan ons in sy kant kan kry, dan weet hy, vernietig hy ons,
en dan wen hy eintlik so vir God. Wat maak Jesus eendag met al die diere? Hulle wat hy gaan doen? Hy gaan hulle allemaal in die vier poel gooi, hulle al drie van hulle. Maar nou is die vraag, intussentyd, wat het hy met hierdie Satan gedoen? Kan jy onthou, had een groot engel gekom, en hy het hom vastgeketter, omdat die ruiter op die wit paard hom gevang het. En hy is vastgeketter, en dan maak hy ons seer partykeer, en sy trawante ook, kan hy nooit ons siel kry. As ons doodgaan, dan weet ons, ons gaan na God. En hier is God altyd by ons, maak nie saak hoe swaar het gaan nie. So, nou is die vraag, wat moet ons doen in hierdie tyd? Wat Openbaring vir ons sê, hy sê, ons moet nie bang wees nie, en ons moet ook veg teen hulle. As daar slegte goed in jou lewe is, moet jy dit wegvat. Dat die mense getuie kan wees van die goedheid van God. Want as die kruie hulle vasttrap, en dan wil hulle jou opslurp, soos dwelings, as jy vloek, en as jy te veel drink, en jy is lelik met jou ouers, dan speel jy eintlik in die hande van hulle. God het die 10 gebooie gesê, en hy sê, as mens half daarmee leef, en jy het God lief, en jou naaste en jouself, hy sê, dan is jy op die regte pad, die lekker pad, die pad sonder die drake, die pad saam met die ruiter, die wit perd. Dis wat die Openbaring vir ons wil sê. En nou, maatjies, wil ek vir julle nuwe liedjie leer, wat eintlik geskryf is daar op Jesus se, ons gesê om sy mantel, ons gaan dit in Engels sing, en nie lekker in Afrikaans werk nie, maar dit is een liedjie wat eers stadig gaan, en dan gaan hy al hoe vinnig saam hy sing. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Hoor hoe Jesus se perd al vinniger ry. Gaan ons weer sing uit julle met. Okay, kom ons doen dit. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah.
Halleluja. Julle mooi buige. Oké maatjies, volgende week gaan ons verder kyk na die verhaal van God en mense en wat in hierdie eindtyd gebeur. Nu kom ons nie meer bang wees. Ek hoop, ek sien jou dan weer. Mooi loop, tot dan.